22 April 2024, lees in 294, nog steeds by die wenke van Vader vir die eindtyd. Hierdie boodskap is ook goed dinge wat nie vir jou in die kerk geleer word nie. Maar dit is uiters belangrik dat jy kennis neem van hierdie begrip. En ek lees die opskrif, slegte invloed van onryp siele vanuit die hiernamaals. As jy dink jy kan nie getref word of geraak word of beïnvloed word deur siele wat in die hiernamaals sleg is, boos is. Dis 'n ander woord, die Hollands gebruik die woord sleg, maar dit moet eintlik boos wees. Bose invloed van hierdie onryp siele. Dan gaan hierdie lesing vir jou baie insiggewend wees. En ek dink as ons regtig kyk na die groot invloed wat hierdie goed op ons as 'n volk uitoefen, dan sal ons verbaas staan en sal ons dan ook meer duidelikheid verkry oor hoekom ons so bitter swaar moet kry as 'n volk. Nommer 8204 aan Bertha Dat gedikteer deur die innerlike woord. Die deur na die ligryk is gesluit vir al diegene wat in my nog nie hulle verlosser van sonde en dood gesien het nie. Dit wil sê wat die verlossingswerk van Yeshua Messia nie as sodanig erken en dus ook my menswording in Yeshua en gevolglik myself nie erken nie. Dit is nou, soos die ou mense sê, 'n groot bekvol wat hier staan. As jy nie die Vader sien in Yeshua dat Vader mens geword het nie, dan is die ligryke deure vir jou gesluit. Maak nie saak hoe 'n toegewyde Christen jy is nie. Daar is Christen denominasies wat glo in die drie eenheid, maar nie glo dat Vader homself in die Seun omhul het met vlees nie, dat die Vader self aarde toegekom het nie. Ek dink sommer aan een beweging, die Jehovah getuies is baie sterk daarop, hulle noem die Vader by amper die regte naam Jehovah, maar hulle glo nie dat Yeshua iets meer as 'n profeet is nie. Nou net daar kan hulle die ligryke nie ingaan nie. Alle ander Christendomme denominasies en Israeliet denominasies wat Yeshua nie sien as een met die Vader en dat die Vader aarde toe gekom het nie. En Yeshua se werke en lewe bewys dit tog. As ons net kyk, ek het weer vanmôre gelees toe hy 'n melaatse genees. Hierdie melaatse was so erg melaats gewees, sy liggaam het al gevrot en van die liggaamsdele het al afgeval. En een owerpriester in daai dorp sê, man genees, as iemand vir my gesê het, hierdie man kan genees word, sou ek in my hele lewe dit nooit geglo het nie. En met een woord, hy het nie gesê in die naam van die Vader word genees nie. Yeshua het hom sy hand opgetel en sê, ek sê vir jou, raak genees. Nou net daai woorde moet ons vir jou wys, dat is net Vader wat daai mag hê en dat dit Vader is, maar nou in 'n vlees omhulde menslike liggaam. Ek wil nie eens praat oor ander gelowe nie. Dink aan die Jode wat hom verag tot vandag toe in hulle boeke wat hulle lees, hulle skriftuurlike boeke, na byvoorbeeld die Talmud, het die mees walglikste goed oor hom wat hulle daarin skryf en hulle glo dit. Ook aan die moslim, al glo hy Jesus was 'n profeet, dis nie genoeg nie. Jy moet glo dat hy jou verlosser is en dat die Vader in hom gemanifesteer het sodat hy dit kan doen vir jou. Ons het genoeg lesings gehad oor die skeiding tussen die liggaam en die gees tydens die kruisiging, die herstel, die opstanding, die hemelvaart. Ons het al daai goed behandel in die week wat verby is. Maar ek moet dit weer nadruklik vir mense sê, jy is nie in die hel nie. Kry die gedagte uit jou kop uit, dat as jy nou nie dit doen wat ek nou hier sê nie, is jy in die hel. Dis nie waar nie. Die hel het drie vlakke.
En die onderste hel is vir absolute, absolute onverbeterlike bose siele. Selfs die middelste hel. Die boonste hel is donker, is duister, is, maar dit is 'n plek waar as jy die lig wat skyn oral aanvaar en nie wegduins daarvoor nie, is die lig vir jou beskikbaar. Die engele werk aanhoudend in die hel. Wanneer daar straf uitgedeel word en 'n geskreeu en 'n gekerm, is dit nie omdat die engele en vader sadiste is nie, is omdat hulle die ou van hierdie bose gewoontes wat hy op aarde gehad het, nou wil probeer verlos. Want eers wanneer hy die gewoonte verlos gekom het, kan daar lig inkom. Dis soos 'n beker wat vol rioolwater is. En nou wil jy uit daai beker uit drink, jy moet eers die ou rioolwater uitgooi, dan die beker was, en dan kan jy water ingooi wat skoon is om te drink. En so werk dit ook met die menslike gees. Dan is daar mense wat goed was, hulle hele lewe was hulle mislei gewees. Hulle het hulle predikantjies geglo en die pastore, en nou, hulle het nooit mense vermoor nie, hulle het nooit mense bedrieg nie, hulle was goeie, goeie mense. Hulle het selfs aan hulle naaste goeie dade verrig. Maar omdat hulle Yeshua Vader nie as 'n eenheid sien nie, en omdat hulle nie heeltemal geglo het in die verlossingsdaad van Yeshua nie, met geloof en werke nie. Want dit help nie, jy sê ek glo nie. Dis nie genoeg nie, die duivels glo ook, sê die Bybel. En hulle sidder. Hulle is iewers in bietjie donker skemer, afhangende van die aard van sy misleiding. Maar die meeste van hierdie siele sal ons nou sien in die volgende paragrawe waar hulle hulle self ophou, waar hulle is. Kom ons lees. En so sal julle ook kan begryp dat tallose siele die aarde verlaat en die ryk hierna binne gaan, belas met hulle oerskuld. En in die kerk word jy nie eens vertel dat jy 'n oerskuld het nie. Nie in een kerk, nie in een Israeliet gemeente het ek ooit hiervan gehoor, totdat ek die nuwe openbaringe begin lees het. En dit is vir ons nou aan die eindtyd gegee, want het is baie belangrik dat ons daarvan bewus is. Dit is die skuld wat ons opgebou het, nadat ons saam met Lucifer gerebelleer het, nog lang voor ons mense liggame gehad het. Dit is die oerskuld. Sodat hulle in die duisternis of in die skemering ronddwaal en hulle self nog nie in die nabyheid van die aarde ophou. Baie belangrik, in die nabyheid van hierdie planeet, en daar is tog biljoene planete in die heelal, maar hulle is hier, dat hulle dikwels nie weet dat hulle nie meer op aarde lewe nie, en hulle self weer deur mense sou wil uiter, en daarom op allerlei maniere druk uitoefen op hulle. En so is julle ook 'n verklaring gegee vir die manier van handel van baie mense wat, beïnvloed deur sulke siele, hulle self laat saamsleep om die slegste of booste dade te verrig. So hierdie siele is in hierdie nabyheid van die aarde. Dit wil sê in die atmosfeer, in die stratosfeer, maar in hierdie gebied om die aarde. Omdat hulle nou ewig lewende geeste is, maar hulle is bose geeste, is hulle nou nie in staat om hoër te gaan, om weg te gaan van hierdie aardse sfeer af nie. Nou die boek van Henog sê dat die bose geeste wat ons treiter, is siele wat op aarde geleef het. Hulle het hier 'n lewe gelei en hulle het nie 'n sukses van hulle lewe geestelik gemaak nie, en nou het hulle nie genoeg lig om in die ligryke te beland nie. Nou hang hulle hier rond. Baie van hulle weet nie hulle is dood nie. Hy kan nie verstaan hoekom kan die mense nie met hom praat nie. Hy kom tot hier by ons.
Nou nie hier in die vertrek nie, want ons het vanmorgen al die geeste gebind. Maar as hy daar buiten is, kom hy tot by jou en hy skreeu, maar hy kan nie met jou praat nie. En dit is heel moontlik geeste of wat nou met jou wil communikeer met, van mense wat jou geken het. Nou is daar een wet, een geestelike wet. As Vader se Heilige Gees of apart gestelde gees jou beskerm, dan kan hierdie geeste nie invloed op jou uitoefen nie, al skreeu hulle hoe hard, al probeer hulle hoe hard. Maar wanneer jy nie Vader se geestelike beskerming het nie, en baie belangrik, jy wandel nie in die liefde nie, dan het hierdie geeste 'n toegang tot jou. Hulle kan jou beïnvloed deur gedagtes oor te dra, al kan hulle nie met jou praat nie, kan hulle in gedagtes met jou, jou beïnvloed en inkom en sekere dinge aan jou laat deurkom wat jou nou iets gaan doen wat jy nie normaalweg sou gedoen het nie. En daar is miljarde van hierdie geeste. En Vader laat dit toe, want hy wil hê ons moet sterk word op aarde om hierdie bose geeste teë te staan. Daarom het hulle toestemming om dit te doen. Nou, hierdie siele wat nie weet hulle is dood nie, kan gewoonlik baie keer vir baie jare voortgaan. En daar is 'n voorbeeld in die nuwe openbaring, in die boek van die hel tot die hemel, toe Yeshua met 'n geselskap van mense, wat is daai stad wat hulle in was? Ek dink hulle, ja hulle is in Gras, maar daai een groot stad waar die ou Robert Bloem vermoor is, wat is die hoofstad van Wenen? Ag, Wenen is die hoofstad, daar is hy van Oostenryk. Hulle kom toe in Wenen aan, maar nou is hulle in die geestelike sweer. Nou wat gebeur, jy moet dit nou vir jou indink, dis moeilik. Hier is die Wenenstad, soos hy nou lyk, ten tye wat hulle ingekom het, maar nou is daar 'n geestelike stad ook, wat nog lyk soos die tyd toe die mense nog daar ingelewe het. Die nuwe geboue en goed is nie daar nie. En nou stap hulle daar in, hier staan 'n ou nog by 'n hek, hy het so hefboom soos by ons hek, en hy stop hulle, waar wil julle nou heen gaan, wie is julle? Petrus sê vir hom, ek is Petrus, en dit is so, nou lag hy hulle uit, en wie is, hy dan so 'n bietjie kennis van die Bybel, maar op 'n stadium stap hulle nou net deur, maar Yeshua is ook in die geselskap, en hulle is vermom, hulle het dieselfde klere aan as wat daai tydse mense aangehad het, en dan gaan hulle in daai groot kathedraal in, en Wenen is ook seker een van die grootste, en as jy van die goed hou, seker die mooiste kathedraal. Vir my is die goed net gruwelik, want ek weet wat hulle daar binnen doen. En hier is hele reekse en reekse pause en kardinale binnen in daai ondergrondse katakombes, is hulle besig om wat te doen, om kerk te hou. Hulle hou misse, hulle loop met sulke vaandels, hulle gaan te kere asof hulle allemaal nog lewe. Hulle kan nie verstaan, maar hoe is hier so baie pause nie, want as ons nou gewoonlik net een. Ja. Maar hulle verstaan dit nie, maar hulle dink hulle lewe nog, en hulle moet nog hierdie rituele uitvoer. En dan kom Petrus by hulle, en hy praat met hulle, maar hulle wil nie luister nie. En na een ruk wat hulle moeite gedoen het, sê Yeshua vir Petrus, sit vir hulle die ware brood en wijn daar in die hoek neer, kom ons loop, los hulle vir nog 'n paar honderd jaar hier, want hulle dink hulle lewe nog en hulle hou nog kerk, want hulle gesindheid is waar hulle liefde is, hulle liefde is kerk, nie die verlosser nie, nie Vader nie, maar die kerk. So, dis 'n verskriklike toestand van die siele, en as jy dit na ons toe bring, is dit juist hierdie kerkmense wat so in hulle kerk vastgeklem is, wat in hierdie situasies bly vassit. Nou op die grens van die hel en die grens van die ligryke, en ek het julle al verduidelik, die ligryke het 'n onderste, 'n middelste en 'n boonste. Die onderste een noem ons die wysheidsligryk. Hy is op die grens van die hel. Nou sê Vader, alle kerke en alle geloofsinstansies, heidens en christelike,
is aan die onderkant op hierdie grens. Dis waar al die mense inkom wat nie genoeg lig het om in die werklike wysheidsligryk in te gaan nie. Dis so 'n tipe voorportaal. Nou word hulle blootgestel deur engele wat na hulle toe kom en hulle op hulle swakpunt aanvat. Gewoonlik in die Romeinse kerk moet die drie eenigheidsgedagte van wie die drie koppige God gedagte moet uit hulle uitgehaal word. En selfs in die protestantse kerke. En dit wil hulle nie vat nie, nie sommer nie. En daarom is daar vir ons van hierdie kant af, van die mense kant wat nog lewe, ook 'n opening gemaak na hulle toe, sodat ons vir hulle kan bid, sodat ons liefde vir hulle kan stuur. Nie met hulle kommunikeer nie, net liefdevolle gedagtes stuur oor Yeshua, vir hulle sê wie Yeshua is, wat hulle moet doen om vorentoe te gaan. En dan hoor hulle dit, hulle ervaar dit in die donker as 'n skielike ligflits. O, hier's 'n ligflits. Wat is Dirk wat daar praat? En hy sê ek moet Yeshua aanneem as my verlosser. Miskien die eerste keer doen hy dit nie, maar die tweede keer gaan hy begin Yeshua of Jesus roep. En dan skielik as hy dit doen, kan die engele nader kom. En dan word dit sommer in sy omgewing lig. En dan besef hy, maar hier is 'n moontlikheid om uit die duisternis uit te kom. Dit is 'n lang proses, maar dit is 'n proses waar ons saam met die engele help om hierdie ding te laat gebeur. Veral vanaf Vader Gilgal 6 jaar gelede opgerig het. Stuur ons elke dag vanaf hierdie plaas lig vir al hierdie siele in die duisternis. En hoeveel dink jy is nou daar? Dis nie miljoene nie. Dis miljarde van siele wat daar in die duisternis is en definitief miljoene van ons volk as ons dit oor die 300 jaar vat wat of 350 jaar vat wat ons volk bestaan. En hierdie dinge word nie in die kerk vir jou geleer nie. Nou daai siele wat nou ontvanklik is vir lig is nie 'n gevaar nie. Maar daar is ander siele wat baie boser is as hierdie. 'n Voorbeeld: jy het iemand wat vir jou verskriklik moeilikheid gee. En op 'n stadium kom jy en jy maak hom dood. Niemand vang jou nie. Jy gooi die lijk in 'n dam. Die krokodille eet hom op of wat ook al. En nou is jy tevrede. Hierdie vyand het ek nou uitgewis. Al wat Yeshua sê, jy het van 'n sigbare vyand 'n onsigbare vyand gemaak. Omdat jy die moordgees openbaar het en omdat jy verseker nie in Yeshua se orde is nie, gaan hierdie moord veroorsaak dat die vermoorde almekaar vir jou gas gee. Almekaar. Hy haat jou en die haat is aan die ander kant net so erg of erger as wat dit hier was. En elke plekkie waar hy 'n ingang kry, skielik werk jou kontrakte nie uit nie. Skielik het jy ongelukke, jy kan nie glo, oral is net ongelukke. Die ongeluk ry jou. Daar's net siekte in die familie. En ag, ek kan nie eens aan alles dink nie, maar iets, al die onlekker goed gebeur nou met jou. Daar's die fout. Alle mense wat oorgegaan het wat jy nie vergewe het nie, gaan jou nog steeds kan aanval as hulle nog in die duisterryke is en nie in die ligryke opgeneem is nie. Jy's oop en bloot vir daai aanvalle. Nou, hoe lyk hierdie geeste wat aan die ander kant is? Die eienskappe wat die mens openbaar het terwyl hy op aarde geleef het, is die vorm waarin hy verskyn. En dis gewoonlik 'n mengsel van vorms. Kom ons sê die ou was so sluw en skelm soos 'n jakkals. Dan gaan hy 'n jakkals geaardheid hê. As hy vreeslik geil was en geen vroumens kon uitlos nie, sal hy 'n bok geaardheid hê. Hy sal dalk 'n vlermuis geaardheid hê. En nou is verskeie ding aan die ander kant wat so 'n kombinasie van verskillende gedrogte is. En hy is self 'n gedrog. En ons noem dit 'n demoon.
Maar is eintlik 'n mens wat hier geleef het. Maar meestal sal die laar eienskappe koudbloedig wees. Sal in die amfibiese strukture wees, soos likkewaan, krokodil, skulpad, ag, padda, daai tipe van geeste. Geen wonder dat hulle vir die kinders 'n paar jaar terug die paddaatjies, kan julle dit nog onthou? Die Ninja Turtles. Dit is werklike demone wat hulle nou oulik maak vir die kinders. So as die demoon aan hom verskyn en hy wys homself, sal die kind nie skrik nie. So baie van hierdie goed wat ons nou van lees, dat mense gedaante verwisseling ondergaan, in Engels noem dit hulle dit, wat is die woord? Shapeshifting. Shapeshifting. Is maar net die mens wat nou al, terwyl hy op aarde lewe, hy al hierdie koudbloedige eienskappe van geen warmte en liefde het nie, dan kan hy homself van vorm verander. Maar as hy aan die ander kant is, is die vorm dit wat hy is. Tensy hy die liefde aanneem, die gees van Vader, die lig, dan kan hy verander. Wat amper nie gebeur met mense wat so ver heen oorgaan nie. Mense wat oorgaan en nog 'n menslike liggaam het, wel maar geraamteagtig, omdat daar nie liefde was nie, want die liggaam se vleis aan die ander kant is die dade van liefde wat jy hierdie kant openbaar het. Hulle kan nog verander word, maar as jy alreeds in die diereryk beweeg het, veral nog in die koudbloedige ryk, dan is dit baie moeilik om iets met jou te doen. Maar hulle kan iets met ons doen, as ons nie die beskerming van die Vader se Heilige Gees het nie. Nou, kom ons vat dit 'n punt verder. Wanneer dom, onontwikkelde, onintellektuele mense sterf, met 'n IQ van 60 of 70, wat basies die hele swart bevolking is, uitgesonderd 'n paar uitskieters, wat word daai gees aan die ander kant? Hy word 'n apie. 'N Klein 4 voet hoog omtrent, harige gedroggie wat die vorm van 'n apie het, maar wel 'n mens gesig. Wat in die swart tale genoem word 'n tokolos. Julle het almal al daarvan gehoor. Maar hierdie lae orde geeste wat nou aan die ander kant is, word genoem in die geleerde taal incubus geeste. Daar was al flieks, kan julle dit onthou, die incubus en al daai goed. Die sataniese weet van al hierdie goed en hulle dra dit oor aan die mens. Nou, jy kry die twee soorte, die incubus is die manlike een en die succubus is die vroulike een. En hierdie goed is baie boos. En as jy nie die beskerming het nie, kan hulle vir jou baie skade aanbring. En die toordokters en die sangomas, wanneer hulle jou wil vervloek, wanneer die ousie wat by jou werk nou pyn met jou het en sy wil jou nou seermaak, dan gaan sy na die toordokter toe, hy gebruik hierdie incubus geeste en hy stuur hulle na jou familie toe. En nou is daar skielik chaos in jou huis. Ma en pa slaan vir mekaar, die kinders is by dwelms en al die ongure goed wat jy aan kan dink. En hierdie incubus geeste is veral seksueel pervers. Hulle word ook seksgeeste genoem. En so incubus gees sal ook sy invloed oefen op jou dogter of op jou seun, wat dan 'n geweldige, wellustige gedrag begin openbaar. Jy is deur hierdie goed besoek, omdat die Heilige Gees jou nie beskerm nie, en omdat jy nie in die liefde van die Vader werksaam is nie. Nou is jy openbloot vir hierdie aanvalle. In Pretoria is daar 'n tronk in Potgietersstraat. Daar's 3 tronke daar, is die maksimum tronk, sentraal en dan die een wat hulle somme noem New Lock. Maar dit was die ou lokaal tronk. Daar is 'n seksie daar, ek weet nie of dit E of F seksie is nie, waar geen blanke gevangene toegelaat word nie. Want die succubus geeste, die vroulike demoniese geeste, manifesteer daar
sodat hulle hulle kan sien en hulle het gemeenskap met daai geeste. Dis verskriklik. Maar ek het getuienisse gehoor uit die tronk uit wat dit werklik so plaasvind. Ek het 'n ou oom geken, oom Jasper. En hy was in een van die karismatiese kerk, ek dink AGS. En hy kon die togelos sien. Hy sê het hom baie gesien. En hy het baie van sy geaardhede en gedrag het hy vir my beskryf. En die swarte glo dat as hy sy bed op verfblikke sit of bakstene, dan kan die ding nie by hulle uitkom nie. Maar dis nie waar nie. Hy is 'n gees, hy is nie gebonde aan die swarte kragwette nie. Al is hy al verskynheid. Al wat mag gebeur is die demoon verlaag sy liguitstraling en dan manifesteer hy in 'n geestesliggaam. En hierdie goed het gemeenskap met die swart vrouens. Hulle het al getuienisse gekry, 'n ou wat baie met hierdie goed te doen gehad het, ou dominee Ben Maria, hy is nou oorlede, het vir my baie dinge oor hierdie goed vertel wat as feite na hom toe gekom het. Maar ek het in die tuislande gewerk en baie jare toe ek jong was, het ek projekte daar gedoen, waterlyne en damme en sovoorts. Dan is daar van hierdie ou stadte wat geen witman kom ooit daar nie. Dit is afgeleë staadjies. Dan het hulle hokke daar waar hulle dan sulke gedrogte in kos gooi deur die hok. Hulle maak nie die ding dood nie. Maar dit is 'n kombinasie van half mens, half gedrog wat op gewoonlik hande 4 voet rondloop daar. Nou in die latere tye toe die blanke nou inkom in die hospitale beman het, wanneer hierdie gedrogte verskyn, wat basies die vermenging is tussen 'n mens en 'n bose gees, dan is die goed doodgemaak by geboorte. En hier in Pretoria was 'n gebou gewees, hulle het dit die BMW gebou genoem. Kan julle dit nog onthou? Ja, lank terug, ek praat van 40 jaar terug. En oral was daar, jy kon dit nog besoek, dit was 'n museum. Was daar bottels waar hierdie goed nou behoue gebly het in formalien. Maar hulle het dit toe later vir die publiek toegemaak, want dit is griesaam. Dit is alles wat kan gebeur. Maar wat nou nog kan gebeur? As 'n volk die gees van Vader verloor, soos ons boerevolk, as 'n volk teen die gelofte draai wat hom sy beskerming gebied het, want ons het belofte gekry dat as ons sy huis stig, sal Vader ons beskerm. Nie net teen 'n openlike oorlog nie, maar ook teen die geestesoorlog. 'n Paar jaar terug is hierdie Zuma, toe hy president was, het hy gesê, bloedrivier moet nog gewreek word. Nou wat het hy met bloedrivier te doen? Dis 180 jaar gelede. Hy is in elk geval nie 'n vol Zulu nie, hy is half Zulu, half Khoza. En Vader het dit net vir my geopenbaar dat hierdie hele nasie, swart nasie, is almal besete met van die geeste wat daai tyd geleef het, wat die boere doodgemaak het in die tyd van bloedrivier en die ander oorloë wat ons gehad het. Hulle vul hierdie mense. En dat 'n man so Zuma gevul is met die gees van Dingaan, die gees van Shaka en nog 'n baie klomp ander bose voorvader en Sangoma toer dokter geeste. Dis hoekom hulle soveel aanhang en krag het. Want hulle gevolg wat vir hulle stem is bang vir hulle. Want hulle weet hy het toegang tot die geeste. As hulle nie vir die ANC stem nie, dan gaan hulle hierdie Incubus Tokolos gees stuur en dan gaan hulle baie ongeluk op hulle bring. Hulle glo dit. Want hulle ervaar dit. Ons blankes lag dit af. Die kerke sê as jy aan sulke nonsens glo, dan moet jy nie eers 'n Christen wees nie. Dis die donker kant. Ons het niks daarmee te doen nie, maar ons moet weet dat dit bestaan. As 'n volk deur Vader afgeseël is, kan 'n miljoen, 10 miljoen, 100 miljoen van daai bose geeste niks aan ons doen nie. Maar ons is nie by Vader nie. As volk het ons die pad verlaat en nou is ons blootgestel aan al hierdie moorde, al hierdie verkrachtings,
Rowe, al die goed tref ons almal. Want as volk is ons nie daar nie. Maar ons kan as individu, kan ons ons afseël van hierdie goed. En dit is, liefe Vader, liefe die naaste, en openbaar dit, deur 'n werksame wil. Soos ons hoeveel periodes nou al vooraf gehad het. En hoe nader die einde kom, des te sterker sal die invloed ook bemerkbaar wees. Dis nou van al hierdie goed, wat ek nou van gepraat het. Want steeds gaan mense dood op die aarde, wat sonder geloof aan Yeshua Messias lewe en sterwe, en daarom ook nie vry is van hulle sonde skuld, by hulle binnegaan in die ryk hierna nie. Wie hulle slegte gedagtes of bose gedagtes en hulle wil wat nog na die teestander gekeer is, saamneem na die ander kant, om ook nog daardeur beïnvloed word, om op die mense druk uit te oefen, wat aanpas by hulle wese. So as jou wese geil is, en jy is elke aand met 'n ander vrou in die bed, of jou begeerte is daar, en jy hang rond by die plekke waar jy vir geld sulke genot kry, daai geil geeste wat oorgegaan het, wat gesterf het, is nou teenwoordig in daardie bordele. En wanneer jy dan nou gemeenskap gaan hê daar, en jy kom terug, dan kom jy nie alleen terug nie. Dan is daai geil geeste in jou. En dieselfde met drankgeeste wat jy in hierdie kroë en nachtklubs, waar nou sogenaamd gedans word, is nou glad nie meer dans nie. Dans impliseer dat daar melodieuse musiek is wat jou meevoer. Maar deesdae is dit net 'n bong bong stamp op die voete, en daai plekke is waar juis die laorde geeste, die primitiewe geeste van die swarte en die voodooïste en die natuurmense is. Kom ons noem hulle maar so. Daai laorde vibrasie musiek. Ek het dit al genoem dat 'n sendeling in Ghana sy dogter saamgevat wat jonk was. En daai tyd is hier in die 60 en 70 jare het hulle net rock and roll gespeel. En die oudste van die ou kaptein daar het na die sendeling toe gekom en gesê, asseblief, kan jou dogters nie daai geraas wat hulle doen afsit nie, want die ritme wek die bose geeste uit hulle sluimering op. En nou gaan die bose geeste in die mense in. Ons het hel hierso oor die rockmusiek wat julle speel. Want dit is die ritme wat hierdie goed opwek, 'n sekere hartslag. En toe moes hy daai dogters laat hulle platespelers was nog daai tyd moes hulle afsit. So hierdie goed is realiteite. Ons moet ons weghou, ons moet apart gestel word, want Vader se Gees se naam in Hebreëus is die Gees van apartheid. En dit het niks te doen met die apartheid wat hulle ons van beskuldig nie. Dit is geestelik apart wees, afgeseël wees, sodat hierdie ander goed nie by jou kom nie. En as jy geestelik apart is, sal jy nie met primitiewe nasies meng nie. Jy sal nie 'n primitiewe wese in jou huis neem nie. Want hulle kan nie anders nie, hulle is gebonde aan die geesteswêreld. Daai laag geesteswêreld, daai inkubus, daai tokkelos gees. En as sy een of ander of hy een of ander probleem met jou het, ons noem dit in die taal lang toreleeu. Al wat hulle doen, hulle vat van hierdie onryp geeste en hulle sit hom aan, sê vir hom, sa, vat daai ou. Op alle maniere wat jy kan. En hulle kom dalk in hordes. So dis baie belangrik dat ons apart bly, dat ons huise skoon is. En dis wat Vader gedoen het met die Gilgal gelofte. Hy het gesê, beloof dat jy jou plek sal afseël, ek sal hom dan vir jou met engele beskerm, en kom, jy bring jou klip hier waar al die mense is, en nou het ek julle weer in 'n gees saamgevat, sodat ons nou 'n geestelike huis kan bou, wat julle moes bou in 1838, toe julle die belofte gemaak het, maar dit nie nou meer doen nie.
Wat doen ons nou? Ons het 'n versoeningsgelofte. Waar ons juist versoen met hierdie voorvader gees aanbidders. Kom ons nou dink, jy kan nie beskerming kry nie. En ek haal aan wat 'n swart toordokter, 'n moderne een, sy naam was Lovemore Mbeki. En hy was 'n direkteur van Anglo American en hy het gesê, "We black people are born into our religion. No white man can ever become part of our religion." En dit is so. Hy's gebore in daai voorvadergeeste. En ek waarborg jou die meeste, indien nie almal van hulle wat op kansel staan, gaan ook vir jou sê, ja, ek verkondig die Christendom, maar die voorvadergeeste bly altyd vir my 'n lewende ding wat ek in ag moet neem. Ek het self in Madagaskar met die hoof van die Lutherse kerk. Nou die Lutherse kerk is die grootste kerk in Duitsland, dink ek, naas die Roomse kerk. Hy was die hoof van 'n groot eiland, Madagaskar. En hy het my met smaak vertel hoe hulle nog offers bring. Beeste en skape. Die vraag kom, didn't Christ Jesus bring the final sacrifice? No, he say we must sacrifice. En toe vertel hy my met smaak dat hulle in Madagaskar, en julle kan maar gaan lees daaroor, dit is so, eenmaal 'n jaar gaan hulle almal na die grafkelders toe. Hulle begrawe nie in die grond nie. Dan haal hulle die lyke uit. Dan hou hulle deernag partytjies met daai lyke. Ek weet nie wat hulle doen nie. Maar hy sê toe vir my, "If you love your wife, you don't take your wife there, you take your girlfriend." Dis so baster gewees. Dis hoe hierdie heidense nasies te kere gaan. Omdat hulle in hierdie gelowe gebore is, hulle kan nie loskom nie. Dis te moeilik. Ons moet net daarvan af wegbly. En so is die aarde omgewe deur 'n eindelose skare van die slegste of booste geeste wat geen ander doel ken as om hulle al hulle ondeugte en begeertes op die mense oor te dra en hulle wil te verswak ook deur middel van gedagtes op die mense in te werk sodat ook in hulle weer die weerstand teen die goddelike verlosser sterker sal word en hulle almal in die grootste gevaar verkeer om alle geloof wat nog aanwesig is te verloor. Wie nou twyfel en hulle self afkeer van Yeshua Messia en daarom in die diepste duisternis bly en so binne gaan in die ryk hierna. Nou het jy 'n oorsaak van wanneer jy iets snaaks by 'n familielid optel. Hy het skielik nou net oorgehaal na iets toe. Hierdie goed het hulle gedagtes op hom oorgedra en nou manipuleer hierdie geeste daai persoon. En natuurlik sal die persoon doen wat die geeste wil hê hulle moet doen. En dieselfde met die geeste van Shaka en Dagon waarvan ek gepraat het. Hulle haat die boere so dat hulle nog steeds deur die een wat hulle beset alles sal doen om die boere te gronde te dryf. En dit is waar iemand soos Malema ook sy krag vandaan kry. Hy self het geen krag nie, hy is 'n lafaard. Maar wanneer hierdie klomp demoniese goed in hom aktief raak, dan raak hy so sterk. En almal wat swart is, herken dit en hulle is bang vir hom. En daarom moet ons net bid dat Vader, wanneer ons in geestesoorlogvoering gaan, moet ons teen daardie geeste bid. Vergeet Malema, hy is net 'n houer. Hy is net 'n houer vir daai geeste. As ons sy geeste wegvat, dan beteken hy niks, dan sluip hy, draai hy om soos 'n hond, dan sluip hy met sy stert tussen sy bene terug na sy kaja toe. Maar niemand in die volk kom en aktiveer die mense om in Yeshua se naam te veg nie. Maar dis hoe ons sal oorwin. Kan julle dit nou begryp waarom ek steeds en steeds weer die mense aanspoor om die weg na die kruis te gaan? Want dis waar die oorwinning plaasgevind het.
en hulle self aan Yeshua Messia oor te gee, en hom te vra om versterking van hulle wil, om vergewing van skuld, en hulp in die stryd teen die teenstander om van hom vry te word. Ek wil die mense maar net in kennis stel, dat hulle geketting is deur hulle groot skuld van die afval van my, en dat hulle nie alleen hierdie kettings kan verbreek nie, maar slegs met die hulp van die goddelike verlosser vry kan word uit sy mag. En dit is die doel van hulle lewe op aarde, maar die mense weet weinig of niks daarvan nie, en omdat hulle kort voor die einde staan, verkeer hulle in die grootste gevaar, om onverlos van hierdie wêreld te vertrek, en dus onverlos die ryk hierna binne te gaan, waar dit vir hulle baie moeilik sal wees om Yeshua Messia te vind, of skoon dit dan ook nog moontlik is. As jy oorgaan, en jy het effens skemer in jou siel, jy was nie 'n slegte mens gewees nie, maar jy het nie Yeshua voluit aangeneem nie, maar jy het 'n godvrugtige lewe in die sin gedra, dat jy nie jou medemens skade aangedoen het nie, jy het God nie gevloek nie, jy het geweet daar is 'n mag bo jou, maar nog nie die verlosser aangeneem nie, dan sal dit vir jou moontlik wees om daar die lig te kry. Dit is egter soos ek dit verstaan, kan jy as jy aan die ander kant moontlik die lig inneem, kan jy nie die hoogste sport bereik nie, maar jy sal gaan tot op 'n plek waar jy hoogs, hoogs salig sal wees. Dis hoe ek het verstaan, maar kan verkeerd wees. Maar solang dit moontlik is dat mense nog op aarde die kennis oor die goddelike verlosser kan toekom, sal die hele ligwêreld hulle daarvoor beywer en binne my wil hulle invloed uitoefen op die mense daar, om die mense daaroor opheldering te verskaf, sodat die mense in alle waarheid opheldering verkry oor Yeshua Messia, Jesus Christus dan, en sy missie, en sodat hulle hulle self in vrye wil na hom toe kan keer, want dan eers sal hulle in hom myself sien en my erken, dis die Vader, en gevolglik ook bewustelik die weg terug na my gaan, wat na die huis lei, terug na die Vaderhuis. En daar sal ook baie siele in die ryk hierna die onderrigting volg, wat ek self aan die mense op aarde gee, wat bereid is om vir my en my ryk te arbeid. En daardeur, nou dit is deur werk, onderrigting wat op aarde gebeur, soos vanoggend is die onderrigting besig om te gebeur, en daardoor kan ook vir hierdie siele een lig ontsteek word, wat ook vir hulle aan die ander kant die weg omhoog kan verlig en makliker maak, sodat ook hulle die waarheid oor Yeshua Messia en sy werk van erbarming kan verneem, en hulle self nie meer afwysend sal opstel nie, inteendeel uit die duisternis tot omroep om redding, wat hulle ook verseker ten deel sal val. En dit is iets wat die kerke ons ook nie geleer het nie, dat hier waar ons vanoggend teenwoordig is, is daar siele wat wel gesmag het na lig, en die engele het na hulle toe gegaan en gesê, kom in die sweer van Philadelphia, ark en dogter van Sion, want my woorde word daar gelees. Dis nie Dirk van Vieren se woorde nie, ek dra dit net oor. En gaan luister wat ek sê, dan sal julle lig kry. En so het Vader al vir ons in die gees gewys dat daar duisende wesens van die ander kant teenwoordig is in die oggende wanneer ons hierdie lesing doen, wanneer ons sing. Baie oggende kan ons hoor, maar ons sing nie alleen nie. En dan wanneer ons afgaan na die ligwiel toe en wanneer ons bid, is hulle teenwoordig en ontvang hulle dit wat ons vra, lig vir die mense wat gesterf het. So, al kry ons nie baie mense hier op aarde nie, is dit nog nie verniet wat ons hierdie boodskappe uitbring nie. En ek weet, is 'n groot kopskuif wat jy moet maak, want die kerk het vir jou geleer, of jy gaan hel toe, of jy gaan hemel toe.
Hulle het nooit vir jou geleer wat Joshua sê, die huis van my vader het baie wonings. En elke verskillende ligintensiteit of wat hy sê, elke ding wat jou geplaag, kom jy by ander mense wat dieselfde toestand was as jy op die aarde. En daar beland jy, sodat jy kan werk onder daai geeste en vir hulle kan help as jy die lig ontvang. Dalk ontvang in jou groepie van 100 of 200 'n ander ou die lig. Nou mag hy vir die mense wat saam met hom in hierdie duisternis is, mag hy die lig bring. En die lig se naam is Joshua Messia. Dis al en sy leer. So daar is 'n groot interaksie tussen die geeste wat heen gegaan het, in die goeie en in die slegte. Sorg dat jy afgeseël is, dat jy 'n apartheidsgees in jou het, die ware gees van waarheid, en dan sal jy goeie dinge kan doen aan die ander kant. En dan kan die slegte geeste jou nie aanval nie. Jy is afgeseël vir hulle. En daar sal ook baie siele in die ryk hierna, het ons dit gelees, nee. En julle mense kan die werk van verlossing ondersteun, deurdat julle aan die oorledenes dink, en ten gunste van hulle bid, en julle self aan hulle die evangelie van die liefde voorlê. Deurdat julle hulle aanspreek, en aan hulle opheldering verskaf oor Joshua, en hulle na hom verwys, wanneer hulle self in die duisternis bevind, of in geestelike nood. Maar nou gaan jy my sê, maar die wet sê, jy mag nie met geeste van afgestorwenes, jy mag hulle nie raadpleeg. Nou kom jy en jy sê, ek moet nou vir hierdie mense met ek communikeer. Eerstens raadpleeg jy nie die geeste om raad nie. Die toordokters doen dit, die sangomas doen dit, die fortuinvertellers doen dit. Dit is verbied deur die wet en is nog steeds verbied vir ons. Maar wanneer jy en ek in liefde dink aan ons pa of ma wat heen gegaan het, en jy weet, dit is goeie mense, maar hulle het nie Joshua so lief gehad dat hulle direk na die ligryke toe sou gaan het. Praat met hulle, dink aan hulle, bid vir hulle. Dit is mos nou liefde. Dit kan ons nie skade doen nie. Wat se skade kan het doen as jy vir oorledenes bid? Op die ergste, wat nou nie so is nie, maar op die ergste, kan dit niks vir hulle beteken nie. Maar die volgende paragraaf sê vir ons, en hulle, dis die oorledenes, sal aan julle gehoor skenk, omdat alle moeite wat in liefde gedoen word, weldadig deur hulle ervaar sal word. Sal as 'n lig blits in die duister waarin hulle is. En hulle sal sê, Jesus, daar dink Pieter en Karen nou aan my. Ek is so bly, hulle het my nie vergeet nie. En nou gaan ek luister waar hulle vir my sê, moet ek heen gaan. En gaan hoor wat hulle vir my wil sê. En dit is toch die grootste liefde, dat ons siele kan help, nie net op hierdie aarde nie, maar ook siele wat heen gegaan het. Want die gees wat in ons is, ons is liggaam, siel en gees, is nie gebonde aan beperking soos materie, ruimte en tyd nie. Ons gees is vry. En dit sal baie goed wees, as ons eenmaal 'n dag aan hulle sal dink, minstens, en aan hulle lig stuur. Vir al die wat jy weet, gaan swaar kry aan die ander kant. En hulle sal ook hulle wil verander, en hulle self bewustelik tot Joshua wend, wie hulle nou ook herken as verlosser, en wie ek myself op aarde beliggaam het, om deur julle mense herken en erken te word, en hulle sal nie verlore gaan nie, maar tot lewe kom, die lewe wat vir ewig voortduur. Amen. Wat 'n wonderlike taak wat ons kan doen, omdat ons hierdie goed weet. En neem kennis dat hierdie woorde wat ons nou lees, is direk deur Vader gedikteer aan 'n vrou wat hy sê, hy uit miljoene gekies het, om 'n waardige houer vir hom te wees.
En dit is nie my woorde nie, nog minder Bertha Dutch se woorde. Dit is die Hemelse Vader se eie woorde. Yeshua Vader, wie een is, wat vir ons leer om baie, baie groter te kyk as wat ons geleer is om op die aarde net te kyk na die mense voor ons. Wie dink aan mense nog wat 100, 200, 300 jaar gelede doodgegaan het en hulle sit vas? Yeshua sê daar sit nog mense vas wat in Abraham se tyd gesondig het en nie kan loskom nie. Hulle is nie in die hel, in die diepste hel soos ons dit vir ons voorstel nie, maar hulle is in hierdie skemering, want niemand dink aan hulle nie. Niemand kan hulle help nie, die engele kan nie, want hulle kan hulle nie dwing nie. Hulle moet vra, nou vra hulle nie. Inteendeel, daar is nog mense wat in die Noagidiese vloed verdrink het. En ek het nou die dag die boek klaar gelees, op een stadium was daar 50 miljoen mense wat in die stede geblei het, toe Noag net hy en sy gesin op die hoogte was. So daar is baie miljoene siele wat baie boos was, verdrink het en nog steeds smag na lig. Maar alles gaan nou ten einde loop aan die einde van hierdie verlossingsperiode wat minder as 10 jaar van nou af is en waar alles dan weer opnuut in die nuwe aarde in die minerale, plante en diereryk gekluister sal word, die wat nie hulle toets geslaag het nie. En dan selfs die mense wat in die skemerryke is wat ons nie nou kon bereik nie of wat die engele niks mee kon gedoen het nie, gaan ook jammerlik genoeg ook in die materiële plante en diereryk gekluister word. So dit is 'n groot verlossingswerk wat ons kan doen, deur 'n bietjie moeite te doen. Baie dankie.